Goedemorgen, of is het al middag? Ja, het is al middag. Ek is Lorraine Botha hier op mijn programma Die Scepter. En ons is bij Sielskos. En ek staan so 'n bietjie stil by die tabernakel. Ek love die tabernakel. Hoe meer ek naar die tabernakel toe gaan, hoe meer sien ek mense lewe. Jy verstaan, jy begin bietjie meer verstaan wat aangaan en waar moet 'n mens kyk, hoe die vyand ons aanval en wat die vyand doen en hoe waar kry hy die reg om dinge te doen wat hy doen. En dis hoekom ek is baie lief vir die tabernakel. So ek gaan altyd terug na my tabernakel toe. En dis wat ek laaste opgehou het. Dis kom ek om weer agter het sodat jy net weer recap kan kry oor die tabernakel. So as jy fisies die tabernakel gesien het in die Ou Testament, dan was dit die voorhof. Die heilige en die allerheiligste was onder dak, maar dit was als die hele tabernakel was omhein geweest. Alles van hierdie was so presies deur God gegee. Vooral vir Moses op baie berg. Het hy presies gesê wat hy moet doen, wanneer om te doen, wat 'n kleer en hoe hy dit wil hê. En daarom is profeties vir my so uniek aan die woord van God. Want as jy nie profeties verstaan nie, gaan jy nie die woord van God verstaan nie. Dan gaan jy daai ondeurgrondelike dieptes wil ingaan om te verstaan wat wil die Here vir my sê nie. En tog maak hy dit nie moeilik nie. Hy maak dit maklik sodat enigiemand dit kan verstaan. Is net ons moet teachable wees, ons moet leerbaar wees om te verstaan wat hy vir ons wil sê. So ek voorhof is waar ons uit Egipte kom. Dis ons liggaamgedeelte, ons hou van ons liggaam is nog elke dag in stryd met ons siel en ons gees, nog die heeltyd, want hy wil nie doen wat hy van hou. Hy wil in Egipte bly. Hy hou van wat hy daardeur gegaan het en hy hou nie van verandering nie. Maar ons moet tot bekering kom. En ons moet deur die doopwater gaan om los te kom van slawerny. En dan gaan ons sielsdimensie toe. Dis waar die Heilige Gees ons lei na die woestyn toe. So wanneer jy tot bekering kom, jy gaan deur die doopwater gaan jy woestyn toe. En dis die gedeelte waar die demone, die dimensie van demone en die range lekker opereer en reg kry op ons as kind van God. En dis hoekom die kandelaar daar is, die wierookaltaar en die 'n tafel met toonbrode. So ek gaan vandag by die tafel met toonbrode stil staan. So die tafel met toonbrode, fisies was hopies van 6 brode. So dit wys, ek gaan nou nie na die profeties nie, maar ek gaan na die fisies toe. So as ek fisies na die tafel kyk, dan was dit brood en hulle moes geëet het. En hulle mag dit net Sondag op die Sabbat, nie Sondag nie, skies. Net op die Sabbat mag hulle dit afgehaal het en dit vervang het voor die Sabbat, want die Sabbat mag hulle mos nie geëet het of gedrink het nie, so hulle moes dit voor die Sabbat afgehaal het en nuwes opgesit het om weer vir die volgende Sabbat reg te wees. So dan mag die priesters en die wat in die tabernakel gewerk het, mag daai brood geëet het. So, wat wys die tafel met toonbrode vir my en jou vandag? So, as ek profeties moet gaan kyk in my sielsdimensie, wat wys die toonbrode? Wys dit op my wil. Wil ek die Here dien? Wil ek nie die Here dien nie? Wil ek leerbaar wees? Wil ek nie leerbaar wees nie? Wil ek groei in die gawes van die Heilige Gees? Wil ek verder gaan? Dis waar die wil inkom. Maar profeties wys die toonbrode op die trading floor. Ek weet nie of julle al baie gehoor het van die trading floor nie, maar in die kringe wat ek beweeg, is dit nie iets niets nie. Jy kan dit oplees, jy kan gaan Google, vra net vir die Heilige Gees om jou by die regte plekke uit te bring. So ek gaan 'n bietjie vashou by die trading floor vandag. Die trading floor, eintlik die moment wanneer jy hier kom, begin jy al eintlik te trade. So wat is 'n trading floor? Of wat is ek het nou nie die Afrikaans vir 'n trading floor nie, maar as ons gaan kyk by JSE, na die effekte beurs, is daar mense wat trade met finansies, met geld, met investments, met goud en silwer, met olie. Al hierdie goed wat ons nie eintlik baie in belang stel, ons normale mense nie. Maar hulle weet wat hulle nodig het om te doen vir ons land.
Maar als ik moet gaan kijken, wat betekent het voor mij? Als ik moet eten, wat heb ik nodig om te eten? Ik heb geld nodig. So, wat ik ga via een fysische, profetische actie wijs om te doen, uit te voeren, wat op die training floor gebeurt. Ik heb vandaag een vraag gekregen over die training floor. En ik doe het fysisch over mijn financiën. Baie keer kom ons kinders van die Here op een plek wat ons nie, ons saai, ons betaal ons tiende, ons doen wat ons moet doen, maar ons kry net nie die deurbraak in ons financiën nie. En ek het die Here die vraag ook gevra, behalwe vir die dinge wat by die gewierookaltaar is, die gebede en waar ons courtrooms toe moet gaan, oor wat lê in ons bloedlyn en wat met ons oor om vergifnis vra. Ek sê nie ons moet 'n tradisie hou van jy moet jou tiende betaal of jy moet saai nie. Maar dit is 'n reël wat die Here ingestel het volgens Maleagi 3:16, maar ook in die Nuwe Testament kan ons maar gaan kyk. Die Here sê hy sal aan die saaier saad gee. So as ek wil saai, gaan hy vir my saad gee. Nou hoe kom dit na my toe? Ek moet die regte prosedures volg, net soos wat die protokol daar in die tabernakel is, is daar protokol ook om te doen om sekere dinge, daar's landswette, maar daar's ook geestelike wette. So ek moet geestelike wette ook onderhou. So om na die trading floor toe te gaan, moet ek weet, en dis hoekom die tafel met toonbrode met twee hoopies gestaan het. So dit wys vir my klaar, as ek voor die tafel toonbrode kom, is daar hoopies van 6-6. En ek het vandag, het ek geld nodig om te trade. Ek gaan winkel toe met my geld om 'n brood te koop. So ek trade. So ek gaan met my geld en ek gaan koop materiaal om vir my 'n rok te maak of ek gaan koop vir my 'n rok. So ek trade. Maak nie saak met wat ek doen nie of het met skape is of beeste is of wat ook al, maar vandag het ek geld nodig om te trade. So vandag wil ek vir jou sê, jy vat jou kaarte vermoere. En jy gaan kyk, wat se kaart het jy? Het jy 'n kredietkaart, 'n Capitec kaart, 'n bankkaart of 'n waar ook al jou geld, enige geld inbetaal word. Vat jou gelde en hou dit in jou hand. Nou moet jy weet, die sielsdimensie, die heilige was onderdak geweest. Al lig wat daar was, was die kandelaar. So nou moet jy sien, hier's twee hier's 'n tafel met jou met twee gedeeltes voor jou. So jy hou vanmôre jou kaarte in jou hand. So ek kom in geloof na die trading floor toe. So ek sê, Here, ek kom met hierdie kaarte na u toe vanmôre. En ek dit is so half van in die duisternis. En ek hou dit voor hom. En ek sê, Here, ek kom vanmôre en ek bind die gees van Mammon op my kaarte. Ek bind leknis op my kaarte. Ek bind waar die werke van die vand oor my geld wou handgryp, kom bind ek. Ek bestraf dit, vernietig dit. En gaan soos vir die gees van die Here jou lei. Ek bind die werke waar hy by my wil steel. Ek bind dit, ek bestraf dit en ek hou dit in my hand en ek kom in geloof na Vader toe. So ek bind die gees van Mammon, ek bind leknis, ek bind wat ook al die vaand van my wil steel, bind ek dit in die naam van Jesus. So ek hou dit in my hand. En dan treid ek van uit donkerte na die lig toe. So ek doen 'n profetiese aksie van ek treid na die lig toe en ek sê, Here, dankie vir die lig wat u nou op my bankrekeninge, op my kaarte sit. Van uit donkerte treid ek dit na die lig toe. Ek dankie dat ek het plaas nou in u hand as 'n heilige wissel. Ek plaas my kaarte in u hand to be a holy vessel in the master's hand. Ek plaas dit in die hand, sodat ek wysheid van U af sal ontvang, hoe om met dit te werk, insig, kennis, raad en sterkte. En dis waar die sewe geeste van God inkom, want nou vanaf duisternis, treid ek na die lig toe, en ek vra, dat ek sal saad saai, waar U wil hê ek moet saad saai. Dat ek my tiende sal saai waar u wil hê ek moet my tiende saai en hoe ek dit moet saai. En dat dit gebruik sal word volgens die gees van God in the kingdom of God. Van uit donkerte
naar die licht toe, to be useful in the master's hand, to be a holy vessel in the master's hand. So I bless this money that will come in and go out in your mighty name. So ek staan in geloof op hierdie trading floor en vanaf duisternis draag het naar die licht toe. En elke finansies wat inkom, doen ek hierdie manifestatie vanuit die trading floor. En daar is natuurlijk ander ook, daar is baie meer as net my finansies. Maar ek wil net hierdie met julle los. So vanuit donkerte, hou jy dit in die een hand, en jy bind die principality, die mammon geest, of die geest van lekness, of die prosperity, of wat ook al die Here op die stadium vir jou gee om op te bind. Bind jy en bestraf het, vernietig het, en jy kom teen dit in die naam van Jesus, en jy treid na die licht toe, so jy vat het van die een hand na die ander hand toe, en jy plaas het in die hand van die Here. En jy sê, Here, hier is my kaarte, hier is my geld, ek gee dit vir u, to be useful in your kingdom, to be useful in the master's hand. En ek weet dat u blessing sal daarop wees, u licht sal daarop wees, so wat ek doen met my geld nou, sal ek doen volgens die geest van God, en dit sal geseend wees, want ek doen het in geloof, ek doen een profetiese actie, en ek weet, het sal geseend wees. So volgende keer as jy na jou finansies kyk, weet dan, dat die sewe geeste van God, saam met jou, want kyk nou, as jy voor die troon, die tafel van toonbrode staan, wees achter jou, die Heilige Geest, die kandelaar. So wat jy doen is, jy staan al van in die donkerte, en jy trei dit na die licht toe, en jy vraag vir wysheid, jy vraag vir kennis, jy vraag vir insig, jy vraag vir raad, jy vraag vir sterkte, want so baie kinders van die Here kan nie met hulle finansies werk nie, hulle gaan van die ochend naar die aand, dan is hulle finansies uit, hulle wil, ek het bijvoorbeeld een getuie gehad, waar een dag het iemand my gevra, maar hoe moet ek dan gee, wanneer moet ek gee, ek het iemand gehad wat, die vrou het gevoel, sy moet haar kind sy busgeld geld vat, en dit gee vir iemand wat nie kos het nie. Toe sê ek, maar hoe kan jy dit doen? Die Here gaan eers vir jou en jou familie voorsorg, en dit wat oor is, kan jy saai vir ander. Want jou kind gaan die Here bevraagteken sê, maar Here, hoe gee dan vir my ouders, my Heer, vat het weg van my al? So ek moet lei onder dit. Nee, dis nie wysheid nie. Die Here gaan eers vir jou voorsien, vir jou familie. Dis soos 'n koppie en 'n piering. Eers vir jou familie. Jou man sorg vir jou vrou en sy kinders, en wanneer daar genoeg is, gaan dit oorloop, en dit wat oorloop, gee jy volgens die gees van God. Vra die geest van die Here. As jy bijvoorbeeld by een robot stop en jy sê iemand bedel, jy hoef nie skuldig te voel om nie vir hulle te gee nie. Jy vra die geest van God, Here, die saad wat ek nou gee, gaan dit op vrugbare grond val, want hy sê hy sal in die saaier saad gee, maar die saad wat ek saai, moet op vrugbare grond val, sodat hy oes kan oplewe, en ek daarvan kan eet, maar die persoon wat ek saai in, ook daarvan kan eet. So iemand wat nie wil hoor nie, wat stubborn is, wat nie wil luister nie, gaan ons nie kan ontvang nie. En dis waar die berading inkom. Ons leer in berading. Jy kan nie net allemaal wil help nie. Jy moet hulle leer om hulle self te help. So ek leer jou vanmore om te kom trei. Maar dan moet jy by die geest van God gaan hoor, hoe moet ek met my finansies werk? Want nou het jy die profetiese aksie uitgevoer, maar dit gaan niks help as jy nie leer, volgens die geest van die Here, hoe om met jou finansies te werk nie. Wanneer om te saai, waarom te saai, en hoe om te saai nie. Dit help ook nie, jy betaal jou tiende in een gemeente waar daar nie siele tot bekering kom nie, want dan is die saad besig om dood te gaan. Jy moet by een plek saai wat jy weet, daar is een invloei van siele, en daar is een groei in lering, daar is een groei in bekering, in gaves van die Heilige Geest, daar is een groei van waar jy geplant is, moet jy groei, waar jy saad saai, moet het opkom.
Dis die beginsel, dis 'n geestelike wet. Net soos in die natuurlike, as ek en jy 'n saad gaan saai van mielies, wil ek hê daar moet mielies opkom wat ek wil dit eet. So is ons finansies ook. So ek gaan julle met dit los vandag. En dalk het jy getuie oor dit wat die Here al vir jou geleer het. Kom getuig daarvan. Maar bid eers die gees van Mammon daarop. Bid eers die gees van leknis daarop. Vra die Here om verskoning as jou familie of jou bloedlyn nooit tiendes betaal het of nooit saad gesaai het nie. Want ja, daai vloek kan ook oor jou finansies wees. Ek het te min tyd om alles hier te noem vir julle. Maar ja, vloeke kan jou finansies vashou. Daar's vloeke, Deuteronomy 28 praat daarvan. Wat ons moet kies tussen lewe en dood. Of het dood is oor ons finansies, of het lewe is oor ons finansies, oor het genesing is, wat ook al dit mag wees, maar ons is vandag besig met ons finansies, met die trading floor. So ja, vra vir die Here, gaan in vrymoedigheid na die troon van genade, en vra hom, Here, het my bloedtuin hulle deel gedoen? As hulle nie doen nie, kom, en staan ek in die gap, en ek vra jou verskoning. So dan gaan jy courtrooms toe, ek sal later met julle praat oor die courtrooms, hoe om dit te doen, wanneer om te doen, en hoe om dit te doen. So hier is baie meer diepte as wat ons besef. So, ek hoop julle gaan doen dit vandag, en dan gaan jy voor die troon, en jy vra die Heilige Gees, om vir julle die diepte te gee, oor die trading floor, hoe om met julle finansies te werk, wanneer om te saai, wanneer om tiende te betaal, en waar, dis baie belangrik. Want daai vaandel waaroor jy is, kan ook vir jou probleme maak as dit nie uit God uit is nie. So ek bless julle in die naam van Jesus en as julle enige vrae het omtrent dit, mag met liefde my op Facebook sien, op WhatsApp, Waribraai, YouTube, mag my enig tyd vra. So ek bless julle in die naam van Jesus. Tot 'n volgende keer. Amen.